So as jy nou die koerant lees, ek is mal oor die koerant, ek hou nie op koerant lees nie, dan kon jy artikel gesien het wat hulle gesels het, of wat Dr. Jani Maritz geskryf het, wat 'n dokter is, en dit was so eerlik, en oor die omstandighede waarin, waarin die dokters en die verpleegsters werk, en die sisters en almal, en die kwaai matrone, en ons het gedink, ons gaan 'n bietjie met haar gesels, so ons gaan net nou so inleidend met haar gesels. Goeiemôre Jani. Goeiemôre Jani. Ek wil net by jou hoor, is jy nog okay? Ek is nog okay. Ek was bang my artikel was bietjie morbied, maar ek is okay. Weet jy maar, want hy begin met is jy nog okay en familie en vriende vra gereeld en ek dink net is my so lekker om jou te gesels vanoggend want ons gesels nou, weet ons het met dokters vroeër gepraat en dit is ongelooflik. Ons het seker 'n maand en 'n half terug in Pretoria in Gauteng met die dokters gepraat wat toe gesê het nee by ons is dis nog niks nie. Jy weet dit toe die Kaap nou begin opgaan. En hoe dinge nie verander het nie. Ek het op 'n stadium vir die beeld sê redakteur gevra maar hoekom fokus nie op ons op stories want almal het daai tyd gedink is 'n klug en is 'n die Illuminati en hierdie ou virusie is net 'n ou verkouetjie en toe sê ek maar kom ons fokus op stories van mense wat regtig wat familie verloor en sy woorde was moenie worry nie, dit kom. En bedoelende, jy weet, ons sit nou ewe skielik met, mense het nog op Facebook gevra, ken jy enige iemand wat positief is? Nou is het, nou het ons nou kom het nader, verstaan, mense verloor nou families. So, jylle het het al op baie erg, so kom ons begin net, om net te vinnig, ons gaan net te praat oor precies die maskers en alles, en om mense een beetje positief te kry, maar net die realiteit van waar jylle nou is, is dit nog baie erg, is dit nog chaos? Ja, nee, dit is, en ek dink, ons was ook maar op een stadium, jy weet, om een Engelse woord, gebruik denial. Ons was definitief tot een mate of nee, dit gaan nie so erg wees nie. Ek denk as ek nou terugdink daaraan vroeg in maart wat jy die nuus gelees het en die dokters van die buiteland ons waarsku en sê dit kom, berei julle self voor. En ek weet nie, dalk was dit maar 'n mate van 'n oorlewingsstrategie want ons was maar nee, dit sal nie so erg raak nie. Ek dink ons het allemaal besef dat as dit Suid-Afrika tref, ons gesondheidssysteem sukkel in elk geval en ons hulpbronne is in elk geval min. En nou is dit hier en ja, dit is vir my altyd as mense sê, ons wag nog vir die golf om te kom, die golf is hier. Mm. Ja, op sekere plekke gaan dit slegter as in ander plekke waar ek spesifiek werk in die Weskaap. Ons kry swaar. Mm. En jy het die woorde gebruik dat jy het reeds, en ek bedoel, jy is 24 nou, jy het reeds jou testament opgestel, die vrees, ek het net gesien met mense wat regtig vrees bevang is, en as ons weet, seker mense kry dit lig, maar het gaan oor vir my nog steeds wie jy kan aansteek. Maar hoe was het, ek kopskuif, en ek bedoel, as jy nou met jou collega's praat, om te weet, jy gaan elke dag, stap jy basis by die virus in, elke liewe dag. Ander mense kan nog by die huis bly, hulle werk van die huis af, ons kan klomp goed doen om het, om weg te probeer bly. Maar was dit vir jou moeilik in jou kop, dat jy even skielik denk, maar hoe gaan my lichaam reageer? Ja, nee, definitief. Aanvanklik het ons gedink, jy weet, ons is jonk en dit sal mens beskerm, maar vooral in ons hospitaal, ons patiëntpopulasie is regtig jonk en nie net dit nie, mense is so bang, jy steek jou familie aan, jy weet, jy gaan huis toe en jy is so bang, jy steek ander patiënte aan. Meeste mense is asymptomatiese draers en ons probeer maar doen wat ons kan, jy weet, jy trek aan, jy trek uit, jy was jou hande, jy draai jou masker. Aanvanklik was dit so moeilik om gewoon te raak daaraan, jy weet, jy dink, ach, die handskoen is nou die verkeerde drom gegooi of wat moet ek nou eerst aantrek en nou is dit tweede natuur, dis eindelijk, dis nou so deel van ons daaglikse bestaan. Maar die vrees vir die virus, ek dink, dit is definitief emotionele effect op mens. Ons voel maar angstig oor baie dinge. Ja, ek dink ook die staat van inperking het ons as dokters ook geraak. Jy weet, ons is ook tot die mate geïsoleer. Jy gaan maar werk doen, jy gaan maar huis doen. Mm. So al hierdie goed doen maar baie. Ek wil by jou hoor, kom ons praat so bykie oor, soos hulle nou noem die PPE, neer die proces, wat julle alles aantrek, om, en dit is precies wat jy sê, jy moet dink dat jy nie die ander patiënt of iemand kan aansteken, en ook jou familie nie, en dit is regtig rof, jy weet, dit vat, ek weet, ek het die eerste video ook gesien, as jy net vat,
net om 'n draai te gaan loop. Wat 'n mission is dit? En ewe skielik jy het weet mense het hierdie prentjie van die dokter stetoskoop lekker, jy gaan jy nie gaan sien jou pasiënte en alles. En nou gaan jy daar in en lyk so mars man. Jy weet, maar net so 'n bietjie die praktiesheid rondom wat jy alles moet aan hê. Dis so 'n minuut en dan sal ons later uitbrei. Ja, nee, dit is regtig. Dit is maar oorweldigend. Ek weet nie, ek gebruik nie meer die res van my klere in my klerekas nie. Jy gaan maar werk toe en dan trek jy aan en ons 'n bakkie waar jy weet jou voete insit en jou skoene as jy in en uit die saal beweeg. En dis warm. Ek is baie dankbaar dis winter want daai pakkies is maar warm en soos jy sê, dit is maar moeite om te gaan pipi en as jy vinnig 'n koffie wil gaan drink, kan natuurlik kan jy nou nie die kamer ingaan nie. So ja, al hierdie goed dra maar by die fisieke dit is fisiek uitmergelend. Maar dit help en dit is op die stadium die minste wat ons kan doen. Hoorie, ons gaan nou nog gesels. Ek wil graag by jou hoor, jy weet hoe jy jouself voorberei en ek dink nie jy weet as 'n nuwe dokter het jy nie jy het nie jou reg gemaak om in te stap en regtig mense te verloor op so 'n vlak nie. En bietjie oor die drank ook. Jy weet en dan gaan ons die mense nog steeds positief kry, weet wat jy gesê het, hoe moeilik is dit en dat jy 'n sekere manier verstaan al is jy ook iemand wat 'n wyntjie geniet. Welkom dokter. Dankie. Ag asseblief nou maar Jani. Doen my sommer Jani. Hoorie Jani, die sleg deel. Kom ons kom 'n bietjie by die sleg deel. Jy het net vir ons vertel die skok. So ek het vinnig net inleidend gesê voor die 7 uur nuus weer verkeer dat dis wat ek sê, mense dink jy help mense en jy weet jy die gewone goed wat mense kan oorkom behalwe as dan nou waar jy ook nou is, sê maar ongeluk is wat jy gekonfronteer word. En die volgende oomblik moet iemand wat kan doodgaan, maar in die volgende oomblik waar jy gewone pasiënte moet sien en alles en waar jy voel jy help, is mense regtig besig om dood te gaan. Ons is op 5000 mense en ek dink dit selfs meer. En ek dink wat dit sleg maak, die naweek weer eens gesit en gesels daaroor is, dis 5000 families, jy weet, en jy sien nou al meer mense wat jy ken wat sê dit het gebeur. So net vir jou sielkundig en ek dink geestelik ook, hoe was dit om dit te hanteer en dit gaan nog steeds nie ophou nie. Mens dink tog iemand is hier en is 10 minute later is hy weg. Ja, ek dink die angs daarvan is 'n groot aspek. Mens voel angstig oor hoe vinnig pasiënte agteruit gaan. Hulle raak kragtig. Hulle is siek en dan is hulle ewesklik baie siek. En dan is daar die angs dat jy weet soos ek vroeër gesê het, jy pasiënte kan aansteek, jy jou familie kan aansteek. Ek dink baie mense op hierdie stadium voel bietjie verwyderd van die virus want hulle is nog nie, jy weet, ja 5000 mense is baie, maar hulle is nog nie persoonlik geraak deur hoe siek mense raak en dat hulle kan doodgaan nie. En ek dink wat mense veral vang is die isolasie daarvan. Meeste hospitale het geen besoekerbeleid op hierdie stadium. So as jy nou jou familielid kom aflaai wat moontlik COVID het en of jy iemand kom aflaai wat het 'n noodoperasie nodig het. Jy kan hulle nie sien nie. So dit is die isolasie van die inperking of dit versprei ook daarin. Dit is die pasiënte wat so verskriklik alleen is in die hospitale en ook hulle families by die huis. Dit is ek persoonlik het dit ervaar, my ma het COVID gehad en my eerste gedagte was ek gaan nie voortaan gaan kuier in die hospitaal nie. En dit is 'n verskriklike moeilike ding om te aanvaar. Veral as dit mense se laaste oomblikke is en ons moet daar wees dan vir hulle en ongelukkig kan ons nie, ons is net te min hande. Maar ek wil regtig die verpleegsters en die susters en selfs die skoonmakers, almal wat in hospitale werk op hierdie stadium, dra so by tot daardie mense se laaste oomblikke en dit bly ongelooflik inspirerend. So ja, dit is maar 'n moeilike tyd, die emosionele aspek soos ek gesê het, die angs is definitief 'n groot ding daarvan, maar ek dink ook ons is besig om in 'n fase in te gaan van ek het die Engelse woord in my artikel gebruik, compassion fatigue. Jy weet, dit is wanneer jy so baie emosioneel gee dat jy beleef so baie hartseer om jou dat jy op 'n punt kom waar jy net nie meer iets het om te gee nie. En ek dink veral vir jong dokters is dit is 'n moeilike punt om te bereik nou al in jou beroep, waar jy so verskriklik moeg is vir die hartseer wat jy sien. En COVID dra definitief by
En ek dink ook, ek dink jy wat mense nie besef nie, is dit, jy is nie net 'n dokter daar nie, en ek wil myself nie eens daarin indink, ek het soos verlede week gesê, het van my eerste familielid wat daarin oorlede is, en dis die gedagte wat ek nie eens wil koester, is daai alleenheid. Jy weet, dis, as ek daarin begin dink, al maak het my geweldig depressief, dis asof jylle sielkundiges ook is. Jy weet, jy word familie, nie vermaak sielkundige, dit is jylle is die laaste mense wat in contact was met iemand, en jy maar daai troos bring, so ek moet sê, ek dink in hierdie hele ding enige iemand wat het probeer afskiet, daai swaar kry, het, wou niemand vir niemand gehad het in 2020 nie. Kom ons praat vinnig oor die feit dat ons sukkel om genoeg beddens en veral ventilators te hê en dat die drankwet, ek het self persoonlik maar gedink, jy kan op 'n donderdag, vrydag, saterdag aand curfew van letterlik 8 uur, kan jy dit keer. Ek dink nie dit was nodig om al die drank net weg te vat nie. Dat mense nie ry en ongelukke maak, want dis wat mag gebeur, die ouens drink 12 uur en dan maak hulle ongelukke, of hulle steek mekaar met 'n mes, of die ouens skiet op mekaar, of wat ook al, maar weer eens het jy ook gesê, dit gaan nie net oor die hospitaalbeddens nie, maar dis iemand wat inkom, wat getrek is, en ons het nou al gesien, as jy vir 'n dronk ou, met hom wil argumenteer, letterlik, net of jy uit te sê, ek gaan nie 'n masker dra nie, om te probeer oortuig, so ewe skielik, op al hierdie emosie wat jy nou nog moet sit, kom maar nou een dronk beseerde in. So bykie van daai, nog steeds, en jy sê, jy self geniet jou wijnkie, maar, jy weet, denk jy dat dit gaan help om die drukking te verlig, dat as ons net so bykie ophou drink vir 'n slag? Dit is 'n baie moeilike vraag, want soos jy sê, ek, soos meeste Suid-Afrikaners, ek geniet my glas wijn, maar soos ek ook sê, die hartseer ding daarvan is dat baie Suid-Afrikaners kan nie hulle drank beheer nie, of weet nie waarom te stop nie. Iemand het na die ander dag gevra, maar jy het nog altyd gedeel met soos trauma en alcohol en vol hospitale en min beddens, hoekom kla jy so? En ek het baie gedink oor die vraag, en ek dink, wat het is ja, ons het nog altyd die probleme gehad. Maar die probleem op hierdie stadium is dat COVID vat so baie van ons tyd, dit dra so by tot jou angst en jou daaglikse routine. En dan kom jy die pasiënte in wat regtig dronk is en hulle vat jou tyd op. En ek dink, die ding daarvan is dat die Engelse woord is resilience of veerkragtigheid. Ek dink ons almal se resilience is bietjie laer op hierdie stadium. En dit is hoekom ons so sukkel om dit met albei partye te deal. So, ek is definitief nie die persoon wat gaan sê, jy weet, ek kan nie myself uitspreek oor die drankwet nie, maar dit, op hierdie stadium dra dit regtig by tot ons werkslading en ook die emosionele aspek daarvan. So, ja. Ja, en dan wil ek by jou hoor, as jy nou kyk net waar jy werk, lyk dit of daar, jy weet, en ek weet die Kaapseil het al gepiek en het so bietjie afgeplat, maar is nog baie vroeg, of sien jy al verskil, of is dit nog steeds geweldig druk en dan kom nog steeds heeltyd die mense in, op jy weet, een praktiese vlak dag vir dag? Ja, ek werk buiten die metropool, so 80 kilometer buiten die stad, so ek denk dis ook, hoekom ons aanvanklik gedink het, ons sal okay wees, met die staat van inperking, die virus gaan ons nie tref nie, maar dit het ons bietjie later getref, en by ons spesifiek, die getalle tel maar op, ons het nie baie kamers nie, kan nou natuurlik nie een positieve patiënt met een moontlike positieve patiënt soms het nie, so dit is die issues waarmee ons sukkel, is dat die spasie is baie klein en beperk, en soos ek gesê het, mense kom nog steeds in met die normale probleme, en jy moet hulle nog steeds akkommodeer, en is ook nie regverdig om hulle sommer die COVID patiënte te sit nie, so ja, ek dink in die, as ek luister na my collega's in die metropool, ek dink definitief dit is so klein bietjie wees om af te neem. Die Weskaap was so bietjie voor die res van die land, maar ja, ek dink dit verskil maar van area. Ek weet is nou, ek wil hom so bietjie positief draai, maar hier is nou iemand wat 'n vraag instuur, en ek dink dit is maar nie die realiteit, wat sê, is Alida Groewe, wat oor die artikels ook, wat mense moet op 'n punt nou kom, dokters, om te sê, wie leef en wie sterf, en dit klink verskriklik, maar jy sal fokus op daai jong persoon, om te weet, uit die betere kans, is dit die realiteit, nie dat mense nou enigszins, ek dink dit is die ding wat sê, jy gaan en jy gaan nie, ek dink dit is die natuurlijke ding om te besef, maar ons kan nie hierdie oom verder help nie, want ek kan eerst my probeer indink, dat ek dier so iets moet gaan nie,
Is dit so of probeer jy ouma vir elkeen alles gee? Wel, en ja, natuurlik probeer jy vir elkeen die beste gee. Ek dink dit gaan oor hulpbronne. Ek dink dit is waar dit neerkom. Jy weet, jy moet besluit wie is geskik vir 'n ventilator en wie nie. Ongelukkig sekere mense al is daar 'n ventilator, jy weet hulle gaan slegter doen daarop. So dit is maar daai keuses, dit is nie noodwendig soos nie ons gaan jou lewe red en jou lewe nie red nie. Maar die hulpbronne is definitief 'n probleem. Ons die hande, die ventilators, die beddens. So mens moet iewers of prioritiseer. Maar dit is definitief nie die geval van 'n 30-jarige besluit, jy weet, ek gaan jou lewe red of nie jou lewe red nie. Dit is dit gaan oor die beskikbaarheid van hulpbronne en hoe ons dit verdeel. Hoorie, en dan op 'n ligter noot, jy het ook nou ingeskryf vir boerseke vrou. Is daar Daarom nie, jy is gelukkig getroud. Die net op 'n ligter noot, is daar vir iemand vir wie wat hallo sê of bemoedig of die span saam wie met saam wie jy werk of net om vir mense te sê bid vir ons of enigiets wat op jou hart is? Ja, ek wil net sê eers baie dankie vir die geleentheid. En dan wil ek regtig vir die Suid-Afrikaners sê, selfs na my artikel, dit dra definitief by tot die positiewe gevoel en die gevoel van Ubuntu is mense het regtig uitgereik na my toe en boodskappe gestuur van bemoediging en ek bly in C-punt en met die staat van inperking, ag, hier het almal gecheer vir die essential workers. En dis regtig bemoedigend, want op die einde is ons ook maar net mens en ons het ook familielede wat geraak word deur die ekonomiese aspek en hulle werk verloor. Ons het nog steeds dinge wat aangaan in ons persoonlike lewe en dan gaan jy werk toe en jy sien hierdie siek mense. So die ondersteuning wat ons gekry het van die Suid-Afrikaners en spesifiek in my geval van my familie en vriende, dit is ongelooflik bemoedigend en mense moet nooit dink dit beteken nie iets vir ons nie. Ja, kyk, ek self is iemand wat geweldig kwaad kan raak vir al die negatiewe kommentare op 'n netwerk 24 artikel. Dit is al dieselfde groepie mense wat ek net moan, dit is skrikliks. En daar het jy my al gered, want dit is een van die min artikels in die laaste 6 maande wat mense dit sulke bemoedigende mooi boodskappe vir iemand gestuur het. So ek dink jy het 'n verskil gemaak. Jy maak nog steeds 'n verskil elke dag en sterkte. En ons gaan deur hierdie ding kom en ons praat aan die ander kant as ons uit is. Baie dankie. Dankie Jani, geniet jou dag. Sjoe, dit is insiggewend.